Right. Goeie môre by en welkom by Korona Kerk. Ek weet hier's vanoggend mense wat die eerste keer by ons is. Dis nie hoe dinamies gewoonlik lyk like of voel of of is nie. Uh, gewoonlik is dit vol en hier's baie mense en ons verskriklike lekker koffie daar agter en ek moet die mense vra om asseblief te kom sit en hulle koffie saam te bring en al daai goed. En ons mis dit verskriklik. Ek weet nie van julle nie. Ek ek mis die interaksie met mense. En ek sê dankie dat jy die moeite doen om te kom. Ek wil weer eens herinner dat as jy bespreek op 'n sonoggend asseblief um daag op of laat ons net weet want daar is elke sonoggend so 5 of 6 mense wat wag, nie genoeg om 'n die tweede diens te begin nie. Maar um dat ons net kan seker maak dat ons nie op 'n sonoggend sit met leerstoele nie omdat ons beperk word. Ek wil ook welkom sê aan al die mense wat inskakel via die video en um Dit is 'n voorreg om jou hier te hê en dat jy deel is saam met ons. Ek wil weer eens um, nommer 1 een, om verskoning ook vra vir laaste Sondag. Ons internetdiensverskaffer het 'n het 'n dip gehad en so 5 minute in die video in het hy geval en toe het hy weer begin. So nou is die laaste Sondag se videoe twee dele. So ons vra regtig om verskoning daarvoor. Ons kon niks dis buite ons beheer. En dan wil ek ook om verskoning vra vir 'n leen wat ek vertel het laaste Sondag. Ek het laas Sondag gesê 21 miljoen mense, in plaas van om te sê 21 miljoen mense sal geïnfekteer deur die virus, het ek gesê 21 miljoen mense is dood. Ehm um, groot foutjie, huge fout. Ehm um, ek ek hoor by laaste telling 800 000. So dis 'n 'n redelike stretch tussen 800 000 en 21 miljoen. So ek vra nederig om verskoning en blykbaar het ek gesê ehm um, ek wou gesê het God het vir Abraham 'n kind gegee en ehm um, toe dit som Abraham met die prentjie uitgehaal en net gesê God het 'n kind gekry. Ehm um, so God het 'n kind gekry in die Nuwe Testament, dit was Jesus. Ehm um, maar leef al van altyd af man in elk geval. So daar is my twee foute vir laasweek. Ek vra om verskoning, ek's net mens. En ehm um, ons glo daarin as 'n kerk om lewendig ons ons dienste uit te saai op 'n Sondagoggend so om maar dit lewendig uitgaan, is daar altyd 'n plek vir 'n foutjie en ehm um, want ons kan dit nie edit na die tyd nie. So viroggend is die tweede in 'n reeks boodskappe oor ehm um, wat ek nou-nou vir julle gaan sê wat die tema is en ons is bitter opgewonde dat al klaar groot goed gebeur dat dit groot impak op mense se lewens. En as jy aansluit via video onthou asb lief comment share and tag mense. Die preeknotas van elke Sondag se diens ehm um, is gewoonlik by ons deure beskikbaar, maar dit mag nie nou beskikbaar wees nie. Ons mag nie enigiets uitdeel vir jou nie. So dit is elektronies beskikbaar. Ons stuur dit vir jou per WhatsApp. So ook ons Dine Kids en ek wil weer sê as jy nie kinders het of kleinkinders nie, ignoreer dan net die Dine Kids gedeelte. Ons kan nie ons kan nie selekteer wie het en wie het nie kinders nie op ons WhatsApp lys nie. En dan stuur ons ook via WhatsApp vir jou die eh uh, Spotify link vir 'n worship met liedere Omdat ons nog nie kan worship nie, uh, ons luister, luister wel as uh, ons lewende groep luister wel na die diens, na een lied wat uh, op die Spotify lys is. So, right. Nou kan ons begin. Vanoggend se boodskap is die tweede in 'n reeks oor taaitye hou nie maar tydmense doen. En laasweek het ons begin met die reeks en ek is so opgewonde oor hierdie reeks wat die Here vir ons gegee het in vir my gegee een aand terwyl ek koffie gemaak het en vir die Here gesê ek weet nie wat is die wat wat is op sy hart volgende nie toe ons vorige reeks opgehou het net toe het hy vir my hierdie slogan gegee en sommer vir my gewys hoe wat hoe moet ons die preeke aanpas en dit was net amazing en ek moes net vinnig neerskryf en ons het laasweek begin met Abraham en gesê maar daar's vir so baie tyd mense in die Bybel dat as jy al die tyd mense wat daai tye oorkom het in die Bybel 'n preek oor sou doen en een op een per Sondag doen gaan jy langer as 'n jaar preek So ons het gekies 8 en die 8 wat ons gekies het is die wat jy een of twee van hulle kry gewoonlik in die sonnaagskool stories maar meeste nie of net word net seuldings genoem en nie net om politiek korrek te wees nie en nie net omdat Augustus is nie en nie net omdat dit vroue maand is nie en nie net omdat die die internet mal is in die in die media mal is oor gender based violence nie en plekke die plek van die vrou wat wat onderdruk word en alderes nie ons het net gekies ons wil graag gebalanseerd wees en vier mans en vier vroue doen. So laasweek was 'n man, so hierdie week is 'n vrou. En ehm um, virlede week soos ek gesê het, is Abraham en ons het soos hy later bekend gestaan het, Abraham en ons het gekyk hoe die Here vir hom gesê trek en al die moeilikheid wat hy gehad het en hoe het hy dit oorkom. En vandag wil ek jou wil ek begin met 'n raaiselnet vir jou vra kyk of jy kan agterkom wie dit is. Vandag praat ons oor 'n ma wat 'n ma was, maar nie 'n ma was nie. Sy was eintlik 'n pleegma, en toe ook nie meer 'n pleegma nie. En ehm um, het enigiemand 'n idee van wie ek praat? Ehm um, kos kyk of jy kan agterkom want in die storie word haar naam nie gesê nie eers later kry ons haar naam 'n ma maar nie 'n maan nie Eksodus 2 dit gee jou al 'n klare klou ehm um, in daardie tyd was daar 'n man uit die stam van Lefie met 'n vrou en hy het met 'n vrou getrou uit dieselfde stam die vrou het verwag en 'n seun in die wêreld gebring en toe sy sien hoe mooi hy is het sy hom vir 3 maande lank weggesteek Toe sy hom nie langer kon wegsteek nie, het sy 'n mandjie van riet gevat. Nou het nou weet jy, moet, jy moet nou al weet wie dit was. En dit met klei en pikwaterdig gemaak. Sy het die baba die in die mandjie gesit om tussen die riete van die Nilo-rivier gaan wegsteek. Die baba se sussie het hom van 'n afstand af dopgehou. Een van Farao se dogters het afgekom na die Nilo-rivier toe om daar te kom bad. Haar bediendes het op die oewerweg wag gestaan. Toe die prinses die mandjie tussen die riete sien, het sy een van haar meisies gestuur om dit te gaan uithaal. Toe sy die mandjie oopmaak, kry sy die seentjie wat daarin lê en huil. Sy het hom jammer gekry. Dit moet een van die Hebreëse kinders wees, het sy gesê. Die seentjie se suster het toe nader gekom en vir die prinses gevra, "Sal ek 'n Hebreëse vrou gaan haal om die baba vir u te versorg?" "Ja, asseblief," het die Farao se dogter geantwoord. Die meisie het die seentjie se ma gaan roep vat hierdie babetjie en gaan voet om met Farao se dogter vra haar gesê ek sal jou daarvoor betaal kan jy glo jy word betaal om jou eie kind groot te maak maar in elk geval dit het gewerk dis so goed god is vir, vir sy kinders sy eie ma het hom gevat en gaan versorg en toe hy groot genoeg was ons word nie gesê watter ouderdom nie maar toe hy groot genoeg was het sy hom na die Farao se dogter gevat en sy het hom as haar eie seun aangeneem en sy het hom Moses genoem want want dit s'y gesê ek het hom uit die water gehaal want dis wat die woord Moses beteken. So die storie vanoggend en die verhaal vanoggend fokus nie op Moses nie want tradisioneel as jy hierdie storie lees, die volgende tree is nou praat ek oor Moses wat 'n film oorgemaak is en dis die hele ding van die prins of Egypt en all raised en al die goeters wat later gebeur en in maar dis nie die punt nie. Vanoggend praat ons nie oor Moses nie. Vanoggend praat ons oor Moses se geboorte maar wat in hierdie geval neersaam gegee word nie. Sy word sommer net genoem 'n vrou. Nou stel jouself voor jy't 'n kind by die medikliniek en hulle registreer die kind en sê wat jou naam is? Hulle sê net 'n vrou. Asof sy glad nie belangrik is nie. En sy't getroud of hulle sê later 'n vrou wat getroud het met 'n man uit stam van Levi. Die man se naam word nie genoem nie. Nou die stam Levi het later die prieslik priesterlike stam geword na Aaron. So dit was 'n redelike prominente stam waar uit sy gekom het ten minste. Later in die verhaal word sommer net gesê die vrou en dan 'n Hebreuse vrou. Soos of sy glad nie hoef te feature nie, nie belangrik is nie. En dan is sy nou sommer net die seentjie se ma en dan vat hulle dit sommer net terug na sy toe. En dan in Eksodus 6:20 dan kry ons haar naam. En dit word eintlik so seydlings genoem in 'n geslagsregister waaroor net gesê word en so en so het getrou met so en so, maar in die geslagsregister gebeur daar die weerste ding. Ek gaan dit vir jou lees. Jy ek jy dit moet jy moet dit onmiddellik raaksien. Amram het met sy tante Jogebet getrou. Moet ek het het julle dit? Dit klink so Jerry Springerig of Nigel. Hulle twee seuns was Aaron en Moses. Amram het 137 jaar oud geword. So hierdie ehm um, is waar waar Moses se ma vandaan kom en hoe Moses gebore is met uit 'n vrou met die naam van Yogabet. En ja, jy het reg gehoor Amara het met sy tannie getrou. So ek dink ek dit nodig om dit net te verduidelik. Hoe werk dit? Nou ons weet uit ons eie ervaring uit, uit my my ervaring uit weet ek dat jou tannie is nie noodwendig baie ouer nie. Gewoonlik jy weet afhangende van hoe die kinders in jou familie gespasiere is en hoe oud paas en maas en ooms en tannies is. Ehm um, kan dit gebeur dat jou tannie selfs jonger is as jy. Ehm uh, veral in Nigeria. Maar in elk geval. Ehm um, so Die ouderdom is nie die probleem nie en ek weet as jy na die storie kyk dan sê weet jy Johan die ouderdom is nie wat my heeltemal pla nie dis die feit dat hy die, die tannie was. So hoe werk dit? Nou in Bybelse tye was dit 'n baie algemene praktyk geweest dat as 'n man sou sterf um, in 'n familie dan word sy pligte as man oorgeneem deur 'n ander man in die familie. So sê nou byvoorbeeld een van Wille se twee Wille se twee seuns trou vinniger as die ander een en hy's daar's 'n ongeluk of 'n siekte of 'n saak en hulle verloor een seun dan moet die ander seun step up to the plate en sy boetie se vrou um moet hy oorvat. Ek weet nie of jy bereid is of jy daai tipe verhoudinge het in die in die familie nie. Maar um sorry dat ek julle op die spot sit, maar dis hoe dit tipies sou gebeur het. Doet eenvoudig die familie kom by mekaar en sê right, hier's nou vrou en kinders. Iemand moet hulle versorg, iemand moet na hulle kyk, anders gaan hulle op die straat wees en hulle gaan moet begin bedel. So watter man in die familie gaan step up to the plate en een vat vir die span? en dan het daai man hierdie vrou en kinders gevat as sy eie want letterlik in daardie tyd mag vrouens eintlik glad nie gewerk het nie of 'n inkomste verdien het nie so mans het hierdie vrouens gevat in hulle families en vir hulle gesorg en as hy nog nie getroud was nie dan het dit sy vrou geword en as hy reeds getroud was which also happened dan word dit maar net 'n byvrou die die ekstra een wat daar in die slaapkamer slaap en dis hoe dit gewerk het En ek weet dit klink vir my en vir jou snaaks, maar dit was God se manier om te sorg vir sy kinders, om te sê maar hierdie vrouens en hulle kinders kan nie net op op straat wees nie. So dit was doorteen eenvoudig net 'n een praktiese reëling geweest. En soos ek sê op hierdie manier is daar gesorg vir die vrouen vir die kinders. En die sussie wat ons lees wat in die riete gestaan het, sy naam is Miriam. So ons weet dit was Moses, Jogebet was sy ma, Miriam was sy sussie. So nou het ons die hele storie. So kom ons zoom nou bietjie in op Moses se ma en die moeilikheid wat sy gehad het en wie sy was. En ek wil vir enige ma hier vra wat hier sit of wat per video luister, sou jy dieselfde gedoen het? As dit jy was binne daai omstandighede. Jou kind, gebore uit jou liggaam. Sou jy dit gedoen het wat sy gedoen het en gesê het ek sit my kind in 'n mandjie op 'n rivier en ek bid dit gaan goed. Dis die Nylrivier. Het jy al gaan Google die Nyl krokodiel Jy sit letterlik jou kind op 'n rivier wat bekend is daarvoor dat daar redelike serieus groot krokodille is. Hoekom dink jy het die farao se dogter met mense ge, ge het gebad in die rivier of geswem in die rivier met mense wat dophou? Hoekom hou hulle dop om te kyk wanneer kom een aan? En dan volgens buitebybelse by geskrifte of Joodse geskrifte en ek moet dit vinnig verduidelik, ehm um, die Jode het het, het uh um, geleerdes gehad wat preek gepreek het in sinagoge's en so en so en hulle het ook geskrifte geskryf en hulle het ook geskryf oor die karakters in die Bybel en hulle het bietjie meer geskryf oor Joëgebed as wat ons reeds van weet en ons weet nie of dit net oorlewerings is of ou vrou stories is nie of wat ook al is nie maar wat ons wel weet is dat dit in die geskrifte staan dat Joëgebed was 'n Joodse vrootvrou nou ek moes gaan Google wat is 'n vrootvrou dis 'n uh, iemand wat babas vang Nee en sy was letterlik die een wat gestaag gestaan het en gesê het okay hierdie babetjie word gebore. Maar die erger ding was die vroedvroue is deur Farao opdrag gegee. Hulle was in diens van die Farao. En hulle is opdrag gegee om mannelike Joodse babas dood te maak. So stel jouself haar lewe voor. Haar werk is om te sien hoe lewe in die wêreld inkom sê help hierdie vrouens om kinders te kry en ek dink sê die hele tyd gestaan en gebid en gesê ag asseblief laat dit 'n dogtertjie wees ag asseblief laat dit 'n dogtertjie wees want as dit 'n dogtertjie is geen probleem nie maar as dit 'n seun is sorry en hulle is doodgemaak op maniere wat ek nie eers vir jou wil vertel nie nie nice maniere nie stel jouself dit voor Hoe gesin haar nie moes lief hê en haat gelyktydig nie. Ek het jou nodig om my kind in die wêreld te bring, maar ek is so bang om jou te vra om my te help want as jy my help en is 'n seun, gaan ek gaan hy verlore gaan. En dit was nie die tyd van 3D sonars en scanss jy en jy het dit voor die tyd geweet, is dit 'n seentjie of 'n dogtertjie nie. En dit was ook nie daai ouhou stories want as dit 'n seentjie is, dan kry dan draai jy in jou boude en is, al, ek weet vrouens sê mos sulke goeters. Dat as dit jy't jy groot agter, jy groei groot agter, sou dit gaan 'n seentjie wees of dit die baba sit so of hy sit so of jou en dan nee, hulle het nie geweet se te seentjie of 'n dogtertjie nie tot tot by geboorte. En dan was dit letterlik 'n 50-50 kans of hy gaan lewen of hy gaan doodgaan. En dit verduidelik ook dalk vir ons hoekom die prinses toegelaat het dat hierdie spesifieke vrou die kind grootmaak want sy was reeds semi in diens van die farao. Sy het reeds vir die farao gewerk en kinders doodgemaak vir 'n lewe. Die hof van Nabhatania in wêreld ingebringe die helfte wat seuns was. So sy was reeds in diens van die farao en nou word hierdie ekstra plig net vir haar gegee. Maar sit jy nou in haar skoene. Sy lewe, 'n lewe waar sy presies weet wat gebeur met 'n kind. Nou word sy swanger. En sy weet wat gaan gebeur as dit 'n seun is. Sy gaan een van haar kollegas, haar vriendin moet nooi en sê kom, vang die kind en as die kind gevang word, gaan en as hy 'n seun, dan is dit so. So sy het waarskynlik die geboorte so so stil as moontlik gehou en die fisiese geboorte en toe dit toe die kind gebore is, toe steek sy hom weg. Nou moenie my vra hoor sy het die kind weggesteek het of sy hom met 10 doeke doek toegedraai het en of sy gemaak het of 'n dogtertjie is of ek weet nie wat nie, maar vir 3 maande kry sy dit reg om hom weg te steek en dan later in die nagte moet sy rondrol en sê maar hoe gaan ek wat gaan ek maak? kan ek my dogter in die berge instuur of elders in die woestyn in dat hulle in 'n tentjie bly en dat hulle hierdie kind probeer grootmaak of hoe gaan ons maak al hierdie planne ken ek nie familie in 'n ver land en kan ons nie hierdie kind uitsmokkel of hoe gaan ons maak om hierdie kind te laat leef want sy het gesien hoe kinders doodgemaak word op 'n daaglikse basis en sy wil nie hê dit moet met haar eie kind gebeur nie en sy moes deur al hierdie opsies gegaan het en wat doen sy sy eindig by 'n mandjie in 'n rivier Ek weet nie hoe dit is nie. Dit is so goed soos om jou kind by die polisiestasie te gaan neersit of in enige kar wat sommer Pretoria toe ry en sê daarso kom ons hoop nou maar vir die beste. Ek meen ek sê dit weer. 'n Rivier wat bekend was davoordat hy vol krokodille was. Maar sy doen dit. En tog doen God iets en hy laat alles uitwerk. Hierdie een kind word raak gesien deur die prinses die dogter van Farao. En haar stelfklose daad baan die weg vir 'n man wat 'n volk gered het. En uit daardie volk is Jesus gebore en Dawid en Saul en Salomo. In 'n klomp goed het dit gebeur. Sonder dit het ons nie 'n Bybel gehad nie. Sonder dit sou God se geskiedenis totaal anders gelyk het. Daai vrou wat daai opoffering gemaak het en daai babatjie in daai rivier gesit het, was een klein klippie in 'n groot oseaan. Maar daar's iets wat ek opmerk uit haar verhaal wat ons in hierdie 8 weke wat ons hierdie reeks gaan doen baie keer gaan sien, maar nie by haar sien nie. En ons het dit laasweek by Abraham gesien. Hoe Abraham gehok het om homself uit moeilikheid uit te kry, hoe hy ongehoorsaam was aan God se opdrag, hoe hy ongelowig was, hoe hy getwyfel het aan God se beloftes. Abraham was 'n man met klei voete. Dit is iets wat ek glad nie in haar verhaal sien nie. Miskien het sy foute gemaak. Ek weet nie. Maar wat ek wel weet, is dat toe dit by haar seun kom en die beskerming van haar kind kom, sy kon nie net haar werk verloor het nie, sy sou haar lewe verloor het. Want onmiddellik sou die farao gevra het sy uitgevind het sy het haar eie seun gespaar, sou hy gesê het maar hoeveel ander vrouens se kinders het jy dit voorgedoen. Hoeveel Joodse mans is daar wat jy gered het? Ons weet nie. Ons weet nie of sy dit gedoen het van tyd tot tyd nie. Al wat ons weet is sy het haar eie kind gered. En as dit die enigste foute is wat sy gemaak het, as ek bly sy het die fout gemaak. Maar in my oë, en ek glo in God se oë, was sy hierdie eerste vrou wat die saak gestel het bo haarself en gesê het, "My kind is vir my belangriker as ek self. My kind se lewe is belangriker as dat ek maar is." Stel jouself voor, jy moet as ma kies Geek my kind weg sodat my kind kan lewe of hou ek my kind en ek vat die kans dat hy sou doodgaan. En ek weet dis iets wat daagliks gebeur wanneer ouers kinders op opgee vir aaneming. Ek lees hieraanraakse skokkende berig dat hulle 118 kinders gestyds lockdown abandon en net gelos. Ek weet nie hoe 'n ma dit kan doen nie, maar Ek verstaan dat as dit sleg met jou gaan en jy kan nie eet nie en jy het nie kos nie of wat ook al of wat ook al dan om die kind erns by polisiestasie of by 'n brandweer of of wakkal te gaan los en te hoop dat iemand op 'n manier vir hierdie kind gaan sorg beter is is dat jy die kind elke dag sien huil en jy kan nie vir die kind sorg nie. Maar hierdie was nie daai geval nie. Hierdie ma was heeltemal in staat om hierdie kind groot te maak. Maar sy was bang vir sy lewe en sy moes kies en kies het sy gekies en toe kom hierdie verdere ding dat sy hom moet grootmaak en sy moet hom grootmaak tot op 'n ouderdom wat ons nie weet wat dit was nie en en met die wete elke dag dat sy hom gaan weggee soos sy was letterlik 'n vrou wat kan sê daar was daai tye in haar lewe maar daai daai tye het nie gehou nie en sy het dit oorwin want sy was daai gewees as mens en sy was bereid om die taai besluite te neem So watter lesse vat ons uit haar lewe uit, ek en jy? Wat kan ons leer? Wat moet jy leer vandag? Twee dinge, die eerste een. Sy het haar nie laat omkry deur onderkry deur haar omstandighede nie. Hier sit ons in ons is in dag, kan jy dit glo? Vandag is dag 151 van lockdown. Haar omstandighede was moeilik, ons is moeilik. Maar sy het nie gegaan en gesê my realiteit bepaal my keuses nie. Sy het gesê ek kan met my keuses en ek kan met my optrede 'n alternatiewe realiteit skep. Ek kan gaan en ek kan bo my omstandighede uitstyg. Ek kan 'n plan maak. En sy maak brawe keuses en sy styg uit bo omstandighede en die res van dit is letterlik Bybelgeskiedenis. Ons kan dit lees en net so kan ek en jy dit doen. Anders se keuses en optrede bepaal nie jou keuses en jou optrede nie. Hoor my mooi. Nie 'n kind nie. Hoeveel keer al in my bediening het gewerk met ouers wat se kinders dwelms gebruik en dan steel die kinders belle en allerlei goeders nou moet hulle op 'n punt kom waar hulle sê wat hulle noem tafla waar hulle net sê ek gaan my kind afsny sodat my kind besef hy of sy moet keuses maak en daai keuses het gevolge en ek kan nie hierdie bad habits vand nie ensovoorts ensovoorts en ek gaan my kind moet afsny en moet afskryf en hoop hulle kom terug en hoop en want hulle wil nie rehab nie en hulle wil nie dat nie hulle maar En dis 'n baie ekstreme voorbeeld, maar hoeveel ouers het agtergekom dat hulle 'n brat groot maak as daai kind skree en jy gee en jy gee en jy gee net ons kan nie dit doen nie. Nou as jy dit nie vir 'n kind kan doen nie, hoef jy dit ook nie te doen vir jou ouers nie. Hoeveel kinders is daar nie wat al emosioneel gemanipuleer is deur ouers om spesifieke keuses te maak of nie te maak nie? Daai vrou, ek weet daarom nie, daai beroep wat jy wil doen, ek weet daarom nie. En dan op jou einde dan maaklike keuses wat hulle ouers gelukkig maak maar hulle self ongelukkig maak. Om nie eens te praat van die huwelik nie. Hoeveel mense in die geskiedenis van tyd se huweliksmaat was ontrou of het hulle gemanipuleer of het droog gemaak? Ek het ek het 'n beleid, 'n staande beleid. Dis 'n paartjie na my toe kom en hulle sê hulle trou binne gemeenskap van goeder, dan sê ek vir hulle ek is jammer, ek gaan dit nie doen nie. Ek het in my totale totale bediening een keer iemand getrou binne gemeenskap van goedheid. Dit was 'n ou oom en tannie wat afgetree was. het, was dit niks meer gehad om te verloor nie. Dood eenvoudig want ek het eers tans in my lewe al gesien wat mense binne die huwelik al mekaar doen en hoe hierheen skuld maak en daai moet daarvoor betaal en hierheen dit en daai hartseer en daai seer kry en die en hoe watter effek dit wat er het, het op die kinders en die kinders se toekoms en ens en so voort ens en so voort. Om nie eers te praat van mishandeling nie, en gender-based violence wat so groot storie nou is en hoe dit toegeneem het in in lockdown nie. Jy hoef nie dat jou huweliksmaat se keuses, hoe dit ook al lyk, like, wat dit ook al is, dat dit jou optrede bepaal nie. Of of jy genoop in 'n besigheid, as jy genoop goed doen, stap weg. En ek weet dit kan seer maak en dit kan dalk vir jou geld kos en so aan. Geen mens hoef jou realiteit te bepaal nie, nie eers die president van 'n land nie. Hoor my mooi, en nou praat ek nie van as die presidentsie ons maggie drink nie, want ek verkoop hier ra by die agterdeur 'n paar goed uit nie. Ek praat nie van daai tipe goed nie. Ek en jy as mense moet besef dat ons leef in verhouding met God en ons realiteit word geskep deur God. As kerk moet ons in hierdie lockdown sekere keuses maak gebaseer op dit wat gebeur het met ons land en ons kon in sak en aas gaan sit en gesê het ag nee arm ons hoe gaan ons nou kerk hou en bla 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 ons kon ons toeise gegooi het en ons kon ons, ons, ons deure toegohou het toegouid. en al wat en jy kan dit nie doen nie jy moet gaan en sê hoe maak ek 'n plan hoe kry ons dit wat ons doen by die mense uit in hulle huise op hulle fone en jy maak beplanne en jy pas daarby aan en jy styg uit boei omstandighede Jy kan nie jouself laat voorskryf of jou realiteit bepaal deur ander mense nie. Jou gebede het dit nie gedoen nie. En die tweede les uit haar lewe uit is jy het geen idee wat God kan laat gebeur as gevolg van jou nie. Jou optrede, jou gehoorsaamheid, jou waagmoed. Ek gaan ek gaan met jou eerlik wees. In hierdie lockdown het ek gesien hoe mense vou onder omstandighede omeens op plat gaan lê en net boedel oorgê. En ons het gehelp waar ons kan en ons het moed ingepraat waar ons kan. Maar dan was daar soveel mense en ek hoef nie eers vir jou te alle name te noem nie want jy kyk maar net op Facebook. Dis amazing hoe mense net planne gemaak het. Hoe haar kappers begin maskers maak het en hoe mense net gegaan het en gesê wat kan ek doen om aan te hou en uithou en water te trap en deur hierdie ding te kom. En ek wil vir jou sê party van daai mense wat maskers gemaak het, het van daai maskers net weggegee. En gesê maar hier's behoeftiges en hierdie mense kan nie vir 'n masker betaal nie en daai en op die ou einde, ek en jy weet, so irriterend soos die maskers is, dit reek lewens. Letterlik. Hoe weet daai persoon wat daai masker gemaak het nie Daai persoon wie se lewe ek gered het, wat gaan daai persoon word en weet nie. Ek en jy het nooit enige idee dat hierdie klein goedjies wat ons doen in in getrouheid aan God, wat kan die effek daarvan wees nie. Maar ek kan vir jou sê wat die effek daarvan is as jy nie vir God luister nie. As jy nie bereid is om uit te styg by jou omstandighede nie, as jy gaan plat lê en gaan sê, "Arme ek, fooi tog." Niks gaan daarvan kom nie net mooi niks. En dit wat God deur jou kon doen, dit gaan nie gebeur nie. Ek sê weer, vat hierdie vrou se verhaal en haal dit uit die Bybel uit. En kyk watter ripple effek het dit. Ons het almal almal die films gekyk soos Back to the Future en al daai goeters dan praat hulle van as jy iets in die verlede verander, watter effek het dit in die toekoms? Maar gaan haal hierdie storie uit die Bybel. 'n Vrou wat se naam nie eers genoem is nie. Sy kry nie eers meer as 10 verse in die Bybel nie. Toe's al storie verby maar sonder haar res van die Bybel gebeur nie. En ek en jy moet dit begin besef. Toe sy hierdie onverwagte ding gedoen het en hierdie kind in 'n maandjie gesit het en almal sou vir haar waarskynlik gesê het jou kop raas, wat van die krokodille as hierdie kind skree dan staan moeilikheid. Sy vertrou God en God laat die buitennatuurlike gebeur. God seën haar gehoorsaamheid. Hy seën die feit dat sy letterlik op water gaan loop het. En wat kan God nie doen met wat dit wat jy doen nie. Ten spyte van die tyd, ten spyte van hierdie omstandighede, ek en jy moet sê maar ek gaan nie dat my omstandighede my definieer nie en ek gaan God toelaat om deur my te werk en te werk deur wat ek doen, al is dit die kleinste simpelste dingetjie. Ons het in hierdie lockdown beleef hoe van daai mense wat iets anders moes doen om 'n inkomste te genereer, besef vir dat maar daar's mense wat nie iets anders kan doen nie of nie die vermoë om iets anders te doen nie en hulle het na ons toe gekom en gesê weet jy Johan, ek het hierdie ekstra geld gemaak uit ek hierdie ekstra ding wat ek gedoen het. Ons wil hierdie geld gee vir iemand wat in dieselfde bootjie is. Kan jy vir hulle gaan kos koop? Jy weet wie dit is. Dit is so amazing. En jy wat dit doen, dit gee nie 'n idee hoe gebruik God dit nie. Hoe gebruik God dit om ander mense te help nie. So daai ty tye hou nie, maar daai mense doen veral as hulle die, die Here aan hulle kant het. En ons ken daai tye, tye, ek het klaar gesê dis dag 150 van lockdown. En ek weet nie of julle dit gelees het hierdie week nie op News24 dat Suid-Afrika as nas Brazilie en Indië een van die 3 lande wat die ergste ekonomies getref is deur hierdie lockdown. Ons land se ekonomiese skade is in die top 3 in die wêreld as gevolg van wat hierdie virus in die lockdown gedoen het aan ons ekonomie. 50% van die mense daar buite sit sonder werk. Een uit elke twee. Meer as 'n kwart van salarisstrekkers kry nie elke maand salaris nie. Hulle is in hulle werk, hulle kry 'n gedeelte van 'n salaris of hulle kry of hulle kry ietsie per week. Sien mennig glo aan die belly bank. Vra hulle hoeveel mense het gereël vir betaal vakansies op hulle karre op hulle huise. Ry deur ons dorp, gaan kyk 'n bietjie hoeveel karre staan op straathoeke, te koop, te koop, te koop. Meer is ooit. Kyk op Facebook hoeveel mense sê garage sale. Ja, les, in ja, party van hulle is genuine garage sale. Hulle is besig om huiskoon te maak want dis wat hulle knockdown gedoen het. Maar ander van hulle verkoop letterlik enigiets sodat hulle kan eet. Dit by moedergemeente was was daar iemand wat in my tuin gewerk het of wat afgelos het in ons tuine. En ons het nog kontak met hom. In die week toe bel hy my toe sê hy vir my kan ek een dag by jou kom werk, net een dag. Al al, al wat jy vir my hoef te gee is net kos. Net kos. Hy kom maar by my aan my soos 'n plant so maar soos soos 'n plank. Daar's niks. Ek en jy is in hierdie omstandighede. Dit is wat dit is en ek het die ander een van die een van die dagstukkies wat ek uitgestuur het, het ek het ek gepraat oor hierdie realiteit en in party mense het met my baie negatief beleef en en ek hoor vanoggend vir jou sê ek is jammer as my dagstukkies soms 'n bietjie negatief is want dit wat ek sien elke dag dous mens weet se realiteit negatief is maar dit hoef nie negatief te bly nie ons kan opkyk en ons kan vorentoe kyk ons kan na God kyk en ons kan vir die Here vra help my om 'n plan te maak soos hierdie vrou 'n plan moet maak dit het haar 3 maande gevat om 'n plan te maak nie 3 maande nie eintlik kom ons doen die wiskunde 12 sy was 9 maande swanger plus 3 maande En jy sê planne, tuitsye plan en God het dit gebruik. En ek probeer kan nie eers probeer om jou realiteite te ken of jou uitdagings te ken nie. Ek was so bly die afgelope week of weke toe hulle weer die gyms oopmaak en ek het dit laasweek gesê ek het nooit gedink ek gaan bid vir die ouens wat wyn maak en wat drank maak en wat sigarette maak nie. Ek het nooit gedink ek gaan vir hulle bid nie, maar ek het vir hulle gebid sodat daai mense net kan terugkom by die werk en 'n inkomste kan verdien. Maar daar's soveel mense wat nog steeds nie kan nie. Die hele events industrie is nog toe elke persoon wat werk doen aan beligting en shows doen en whatever en stoele en tafels en al daai goeder vir hier kan nie 'n sent inkomste verdien nie. Die toerismebedryf waar die grense van ons land nog toe, is. soveel geld gaan letterlik daagliks verloor en die salarisse, dis loone, dis mense wat moet eet. So ek ken nie jou realiteite nie, ek ken nie jou uitdagings nie. Ek weet nie of jy iemand is wat die voorreg gehad het om 'n goeie lockdown te hê en jy's geseën en jy kon mense in diens neem en of jy een van daai mense was wat was wat moes gesit het en vir mense gesê het ek kan jou nie betaal nie. Ek weet by 'n ou klomp skole in Suid-Afrika was beheerlige amposte geweest. Moes hulle gesê het maar ons kan nie vir jou al jou salarisse gee nie. Ons kan nie dit nie, ons kan dit dat nie en ek kan nie myself indink hoe dit moet wees om jou personeel te bel en dit te sê nie. Iemand in ons gemeente wat 'n Die hoof is van finansies by 'n groot maatskappy het my gebel en gesê Johan kom sit net saam met my. Praat net my want ek moet vandag moet ek mense bel. Vandag moet ek ons hele staf bel en sê 50%. Ons sny jou terug op 50% of ons moet jou laat loop. Hy sê ek weet nie hoe om dit te doen nie. Want hulle dink ek druk net enter en dan het almal geld. Ek ken nie jou realiteite nie, ek ken nie jou uitdagings nie, maar ek ken hierdie storie en erken God ons tye is taai ty, dis so maar die geskiedenis wys vir my dat taai ty, tye hou nie kyk die bybel kyk die wêreldgeskiedenis kyk die geskiedenis van suid-Afrika taai ty, tye hou nie dit gaan verby ons kom daardeur maar gaan jy daardeur kom gaan jy een van daai taai taai mense wees En die Here kom vanoggend en hy sê jy kan dit wees, maar jy gaan dit nie maak as jy nie hom deel maak van jou storie nie. As jy nie aan hom gehoorsaam is nie. As jy nie na God toe gaan en sê Here help nie. So vandag wil die Here kom met die helde verhaal van 'n ma en 'n vrou wat kies om 'n plan te maak en hy wil daai vir jou half vat en hy wil vir jou sê ek wil jou uitdaag. Styg uit bo die omstandighede. Gaan jy toelaat dat dit jou oorwin of gaan jy saam met God uitstyg bo die omstandighede, keuses maak, planne maak, retool, iets aan iets doen wat jy nog nooit gedoen het nie, 'n skill aanleer? Gaan jy gaan jy plan sien? God het jou soveel gawes gegee, soveel talente gegee. Hy het jou omring met soveel mense. Dienoem is dit as gevolg van die lockdown kon ons nie die FOU fees hou nie. Dis 'n groot duik in ons begroting. En met die Evovfees laas jaar of vir die Evovfees laas jaar het ons hierdie houttafels gemaak en vir ons paasdiens en daar was baie belangstelling gewees in en, en in die lockdown het ek net besef maar dis wat die Here vir my gee om te doen. Dis wat ek kan doen. En ons het 'n paar telfone oproepe gemaak en ons het weer tafels gaan maak. In Vrydag toe is die tafels klaar. En ons het Vrydag het ons op Facebook gesit hierdie tafels is beskikbaar. Julle gaan my nie glo nie. Binne 'n uur en 'n half 47 van die 252 tafels is gone. Meer is 50% van die wins wat ons sou gemaak het met die avo fees het God vir ons teruggegee. Maak 'n plan. God sal jou gehoorsaamheid seën. God sal jou help. Ek en jy kan nie in hierdie tyd net gaan staan en 'n syne by 'n robot gaan sit nie. Die Here kom en hy sê vir hierdie vrou, "Watse planne het jy?" En sy maak hulle. In sy stap uit in geloof en God seën dit. Gaan jy omstandighede jou oorwin of gaan jy die omstandighede oorwin? Jy moet besluit. As jy in Egipte geleef het en hierdie vrou se tyd het jy elke dag gehoor hoe kinders doodgemaak word. Ons hoor elke dag van mense wat met wie dit sleg gaan. Is jy deel van daai statistiek of is jy een van die wat sê deur God se genade en met God se hulp het hierdie gebeur? Gaan jy planne maak? Gaan jy die regte dinge doen en God toelaat om dit te sien? Want daai goed wat jy doen, daai veranderings wat jy maak in jou lewe, jy het geen idee wat dit kan doen vir ander mense nie. Ek het D dit was vir amazing geweest in lockdown hoeveel studente toegewyde jong mense kom van universiteit af terug en nou sit hy en hy het aanlyn klas maak nou al hierdie tyd op sy hande en hulle begin adverteer op Facebook want daar's nou paas en maas wat moet werk en hulle kinders bly by die huis en hulle sê ek sien jou kind kom oppas ek sien jou kind help hom sy skoolwerk te doen en wat gebeur daai student maak 'n sak geldie Inskeilik help die een die ander een want daai kinders mag nie skool toe gaan nie, hulle mag nie na kleuterskool toe gaan nie whatever. en whatever. Inskeilik kan hulle in jou huis jou kom help en jou kinders se huiswerk by op daardie en die een help die ander en God maak dat al daai goed net werk. In plaas van dat hy student op die bank kom lê en computer game speel. God glimlag as hy sulke stories hoor en sulke dinge sien. En hy huil. As ons op die bank gaan sit en sê vir hy tog arme ek. God werk nie so nie. So imagine vir 'n oomblik wat kan God deur jou doen? As hy 'n student kan gebruik om 'n kind ekstra klasse te gee. As hy hierdie vrou kan help. En die res van die Bybelse geskiedenis staan op daai oomblik. So jy gaan moet kies, daai taai tye hou nie. Maar hierdie taai tye kan jou breek vir ewig. Of dit kan jou maak tot 'n nuwe mens. Dit kan jou iets maak wat jy nog nooit was nie. Maar die keuse is joune. Joune en joune alleen. En ek bid en ek glo en ek spreek oor jou dat jy nie sal toelaat dat enige mens in jou lewe of enige omstandigheid in jou lewe jou lewe bepaal en jou realiteit bepaal nie. Dat jy sal uitstyg bo dit soos hierdie vrou het net jy hierdie uitdaging sal aanvaar en sal sê saam met God loop ek 'n bende storm en spring ek oor 'n muur. Mag God jou help. Amen. Kom ons bid saam. Here God, ek het geen idee. Geen idee. Ek het 'n ek het 'n glimp. 'n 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 klein idee. 'n tipe van 'n idee wat aan mense se lewens aangaan wat aan besighede aangaan wat aan huwelike aangaan wat aan huis aangaan wat aan skole aangaan as gevolg van hierdie virus en die lockdown en al die effekte wat dit het, het op ons land en op mense se lewens Here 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 eet vanoggend gekom en vir ons kom sê maar dit is daai ty, tye ty, maar ek maak jou tye as die tye waarin jy leef Al voel jy swak, al voel jy gebreek, al voel jy teen die planke, al voel jy uit kaans, al vat dit jou 3 maande of 9 maande of 12 maande om 'n kans te maak, om 'n plan te maak, ek sal jou help sê die Here. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir hierdie storie. Dankie dat U 'n vrou vat wat in die Bybel se tyd so laag geag is dat dat haar naam aan die begin eers genoem is nie. Sy was net 'n vrou. Here, en daai 'n vrou het gemaak dat u seun gebore is om te sterf vir ons sonde. Sonder haar is die bres van die Bybelse geskiedenis nie moontlik nie. Haar getrouheid, haar waagmoed, haar geloof. Mag ons, Here, daai getrouheid hê, daai waagmoed hê, daai geloof hê om op te staan as dit nodig is teen ons eie kinders, teen ons eie ouers, teen 'n huweliksmaak teen iemand in besigheid wat besig is om ons in te doen teen 'n vernoot wat besig is om te steel teen teen, teen 'n stelsel mag ons planne maak om as ons as ons mense het wat vir ons werk om so goed as moontlik vir hulle te kan sorg as ons iemand as ons 'n werk het om dit so hard as moontlik en so goed as moontlik te doen sodat ons uit dankbaarheid kan kan help verander wat nie die voordeel het nie Here hier is ons gebruik ons. En Here vir hulle wat vaszit in moeilikheid en diep donker gate van omstandighede. Wil U vir hulle die lig wys? Wil U vir hulle plan gee? Mag hulle uitstyg bo omstandighede. Mag hulle sê saam met God taai ty, tye hou nie. Maar ek is 'n taai mens en saam met God sal ek hou. Sal ek nie survive nie, ek sal thrive. Here dankie dat u vir dinamus seën. Dat u elke dag met ons is. Seën ons in die week wat voor lê met alles wat wat ons beplan, wat ons gaan doen. Ek wil bid vir ons skole. Wat hierdie week weer nuwe kinders verwelkom, ander kinders verwelkom. Plekke in ons land waar skole maandag die eerste keer weer ordentlik oopmaak. Help, Here, lei. Ek wil bid vir ons regering mag hulle in u vasloop. Here ek wil bid vir hierdie hele tender bedrogskandaal oor die 300 maatskappye wat geld gesteel het. Here die wêreldgesondheidsorganisasie wat sê dat om om geld vir PPE's te steel is soos om moord te pleeg. Here mag daardie mense die gevolge van hulle dade dra want hulle het letterlik gesteel nie net geld nie maar lewens duisende en duisende dokters en verpleegpersoneel is dood as gevolg van 'n gebrek aan daai toerusting Here God wees ons sondaars genadig hierdie week is maandeinde vir 'n klomp besigheidsmane, vir 'n klomp boere, vir 'n klomp mense, is dit weer, hoe gaan ek dit regkry? Hoe gaan ek dit doen? Mag u in elke situasie bo natuurlik voorsien. En nou, nou wil ons kom en met ons offergawe vir u dankie sê vir elke gawe uit u hand. Ons dank U, Here. Ontvang ons offergawe. Amen. Ehm um, vir die van julle wat weer eens die eerste keer hier is vanoggend, die offergawe, mag nie met 'n mandjie gebeur nie. Onder jou stoel is daar 'n couvert. Jy kan jou offergawe daar insit aan die einde van die diens. Kan jy dit ehm um, as ons uitstap, kan jy dit in die mandjie sit daar agter. As jy met die video inskakel, ehm um, ons gaan 'n virtuele offergawe mandjie omstuur. Ons stuur vir jou elektronies. Ehm um, die QR-kode wat ook op die blou stoole is, as jy SnapScan het, kan jy met met SnapScan 'n bydrae maak hier die kort uh, daar's kort betalings by die info tafel 8 by die ingang by die ingang by die ontvangstoenbank of jy kan op dieselfde maniere sal ons elektroniesie besonderhede uitstuur en jy kan 'n oorbetaling maak op daai manier. Ek wil weer eens sê dankie aan elkeen wat getrou is en wat ons help om ander mense te help in hierdie tyd om kerk te wees en om kerk te doen. Um onthou asseblief die worship, dit gaan jou lewe verander. Ons gaan nou-nou na een van die leiders luister saam en vir die Here sê maar Ons is nie slawe van vrees nie. Ons gaan ons nie laat oorkom deur hierdie wêreld en deur hierdie omstandighede nie. Ons is kinders van God en hy sorg vir sy kinders en ons sal saam met hom opstaan en uitstyg bo ons omstandighede. Ons stuur ook um op WhatsApp 'n elektroniese vormpie uit weer eens ons doen dit gewoonlik by die deure as jy op 'n manier met ons wil praat of gebedsversoeke wil deurgee of wat ook al vul daai elektroniese vormpie in sodat ons saam met jou kan bid of as jy 'n behoefte het gebruik daai kanaal om vir ons in kennis te stel net ek sien dit um daar word werkliks daarvoor gebid deur myself en ek reageer daarop so as die inligting vertroulik is moenie bang wees nie niemand anders sien dit nie as jy nodig het vra ons sal 'n plan maak as dit binne ons vermoë is of ons sal ons sal 'n plan maak. Ek wil vra dat jy sal staan en die Here se seën sal ontvang. Ontvang die seën van die Here. Die Here spreek hierdie woorde. And is it not amazing hoe dit in lockdown 'n lied geword het nie the blessing en nou met en Rihanna die seën gaan luister dit asseblief ehm um, ook op Spotify maar Die Here spreek hierdie seën uit. Hy sê vir Moses, sê hy, wanneer my kinders bymekaar is, sê vir hulle hierdie woorde: Ek, die Here, sal vir jou goed wees. Ek sal vir jou sorg. Ek sal jou raak sien. Ek sal vir jou my liefde gee, sê die Here. Ek sal jou goedgesind wees. Ek sal vir jou voorspoed gee. So verbind ek jou en my aan mekaar, want jy is my kind in aksal jou seën. Amen. Gaan my net die kans om die video af te sit en dan gaan ons die worship luister. Baie dankie.